Ons is in die vierde week van ons reeks en ons praat oor Get in the Game. En ons tekst vir die maand is in Matteus 4, waar Jesus vir sy disciples gesê het, kom agter my aan en ek sal van julle vissers van mense maak. Wat Jesus eintlik gedoen het, toe hy vir sy disciples geroep het, het hy vir hulle gesê, Get in the Game. Nou ek weet nie of jy die verhaal ken nie, maar die seentjies wat opgelei was as rabbies, het tot op 'n punt gekom op 14-jarige ouderdom, en as hulle nie gekwalificeer het nie, dan het hulle uitgeval, en dan kon hulle nie rabbies geword het nie. Op 14-jarige ouderdom sou die seentjie gekwalificeer het, dan sou die rabbi vir hom gesê het, kom volg my, stap agter my aan, kom loop saam met my, loop so na by my, dat die stof van my plakkies op jou sal kom. En hier op 14-jarige ouderdom, guess what, het hierdie disciples wie Jesus gesê het, volg my, kom stap agter my aan. Op 14-jarige ouderdom het hierdie ouetjies uit die bus uitgeval, as ek het so mag noem. Hulle het nie gekwalificeer nie. Die rabbi het na hulle toe omgedraai en vir hulle gesê, gaan werk eerder in jou pa se besigheid, want julle maak dit nie, julle kwalificeer nie. En toe Jesus op die terrein kom, toe Jesus op die voorgrond kom, en hy as rabbi, as gekwalificeerde, vir hierdie klomp disciples sê, kom volg my en ek sal van julle vissers van mense maak, wat Jesus eindelijk vir hulle gesê het, hy julle ouens, vergeet die status, volg my en get in the game. En my broer en sister, ek dink daar is een geweldige groot beginsel in dit, want kom ek wet jou vanochtend, en ek mag dit seker nie doen hier van die kansel af nie, maar kom ek wet jou, dat is sekere groot percentasie van hierdie gehoor wat hier vanochtend voor my sit, diskwalificeer jouself om te doen dit wat God jou voorgeroep het. Get in the game. Nou, ek is nie lief vir visvang nie, en ek skies vir die ouens wat wel lief is vir visvang. Ek hou nou nie veel daarvan nie, met groot respek. Weens verskeie redes is ek nie baie lief vir visvang nie. Ek is die laat lam aan die swartse se kant. Nou, ek dink julle allemaal weer dat ek en André is boeties. Waar is André? Waar is hy doe? Sit hy daar achter? Ja, ek en André is boeties. Hy is een duplessie en ek is een swart. My pa is oorlede in 1962 en toe trou my ma in 1966 en André is in 1967. Is hy toe nou gebore. So ek het groot geword by een pa met wat bekend gestaan het as pa Doep. So hy was ons pa gewees. My pa se naam was pa Louis, maar hy is oorlede in 1962 in het treinongeluk. My ou boet, en ek het so lekker gelag, my ou boet se naam is Godliep Rudolf Opperman. En ons het so lekker gelag toe die boedel van my ma beredder is, en ek sal dit nou nie hier sê nie, want daar is 'n kamera, maar toe die boedel beredder vir ons elkeen 'n brief skrywe, waarop ons name nou staan oor die boedel, toe kry Liep, dit was sy naam gewees, toe kry Liep 'n brief, en op die brief het daar gestaan Gatiep Rudolf Opperman. En hy was nie baie gelukkig gewees met dit nie. Ons het hom daarna gespot, as ons hom bel en sê, hallo Gatiep, dan kan hy slange vang. Hy het een keer vir ons gesê, ek is nou so kwaad, ek maak my broek met rinkels vas. So hy was baie kwaad gewees vir hierdie story. Maar toe my pa in 1962 oorlede is, toe Liep die pa, die ouboet, hy was 16 jaar oud op hy stadium, Liep. Hy is ook nou al reeds oorlede, ek het die akelige taak gehad om hom te begrawe in 2011. So hy was 16 jaar oud in 1962 en weet hy, dat ewe skielik was Liep, of kom ek sê dit eerder so, op 16-jarige ouderdom het die vaderlike instinkte ingeskop by Liep, en was hy die pa, ons was 5 kinders op hy stadium, en was Liep die pa van die kinders, en moet ek vir julle eerlik waar sê, ons het swaar gekry. Ek was baie keer, was ek spyt my pa's dood. Want Liep was 'n kwaai pa gewees. Hy het sekere dinge by ons ingeprent, sekere dinge waarvan ek tot vandag toe van hou, en sekere dinge waarvan ek nie hou vandag nie. Julle sal sien dat ek sukkel vreeslik om my hemp uit my broek uit te hang. Dit sal miskien ook help vir die ou magie, wat hier so op amper 60-jarige ouderdom beginne inskop. Dit sal ook help. Maar ek kan nie my hemp uit my broek uithaal nie. Weet u hoekom? My broer Liep het vir ons gevoeter as ons hemp uitgehang het. Nou, dit is ons gesin gewees. Ek kon het nie gedoen het nie. Maar een ander ding wat hy in ons ingeprent het, was skorrelgoed was. Man, ek hou van skorrelgoed was, jylle ons. Hy,
Yes, like it. Ek like dit. Ek hou van skorrelgoed was. Ek hou daarvan om die goed mooi skoon te maak en af te droog en vra vir Atie hulle ons hou, ek hou vreeslik daarvan van skorrelgoed was. 'N ander ding wat my broer in ons ingeprent het as pa op 16-jarige ouderdom. Nou hy was nie altyd 16, hy het ouer geword en kwaier geword, maar hy het ons ingeprent en hoor nou hierdie ene, moenie laat wees nie. Moenie laat wees vir 'n afspraak nie. Hy het altyd gesê, as jy laat is vir 'n afspraak, het jy nie respek vir die mense nie. Hy het altyd vir ons gesê, en boetie, behoede vir jou as jy laat is, vir 'n afspraak, selfs in die oggende as ons nou wil skool toe gaan, nou jy weet, ons het op Volksvers groot geword, en in wintertye het ons opdraande skool toe geloop en opdraande terug, so diep in die sneeuw. Was het lekker geweest om so 'n bietjie laat te lê, en as Liep ons gevang het, nee, dan het hy vir ons goed uit die bed uit geboender, so moenie laat wees nie, het hy altyd vir ons gesê. Hier is 'n ander ene wat my broer vir ons geleer het, en ek hou vandag nog daarvan. Manne, dan praat ek nou met jou nou, nee, ek hou vandag nog daarvan, as ek jou ouboet was, dan sou ek het vir jou ingeprent en ingedrill het. En dit is, maak vir jou vrou die deur oop. As hy in die kar inklim, maak die deur oop vir haar, laat sy mooikies inklim. Wees die gentleman, nie net wanneer jy na haar gevry het nie, wanneer jy gekeier het vir haar nie hoor, maak die deur vir haar oop en wees die gentleman. My broer het ons gevoeter, ek kan onthou, 1 jaar was ons by een hospitaal in die Wander, en ek dink amper het was Hoeka met my niggie se geboorte, wat ons nou in die WK 50ste verjaarsdag gevier het, en man, ek het 'n pak slaag gekry, want ek het nie vir my sussie die deur oop, of vir my ma die deur oop gemaak nie. Toe kry ek 'n pak slaag, want ek nie vir my ma die deur oopmaak het. So vandag nog, as ek nie die deur oopmaak nie, dan voel ek die pyn op my boude. Man, hy het baie hard geslaan. En dan het my broer ook vir ons geleer, en hy het vir ons gesê, en dis nou nie vir julle nie hoor, dit was in ons gesin gewees, hy het vir ons gesê, 'n man moet kan kitaar speel. 'N man moet kan kitaar speel. Nou ja, nodeloos om te sê, ons het toe geleer om kitaar te speel. Maar daar was 'n paar goed, wat hy in ons ingeprent het, en probeer leer het, wat ek nie gevang het nie. Ek weet nie, maar ons is 5 kinders gewees en my boeties en my sissie, joh, hulle kan mooi dans. Het julle gesien hoe mooi kan mense saam dans? Joh, hulle kan mooi dans en ek weet nie eens wat noem hulle al die goeters en die walse en die tangos en die alle goeters. Hulle kan mooi dans, want my broer en my ma het ons geleer. Ons sou op hulle voete gaan staan en dan dans hulle nou. Leer hulle ons. Maar vir een of ander rede, kan ek het nie gevang uit nie, my kop en my voete kom net nie by mekaar uit nie, ek het maar geleer om te spring, oor die jare heen, nou deesdae moet ek vasthou wat vasgehou moet word, anders spring dit ook saam met my, weet. En die gemors is dit land een bietjie later, as wat ek geland het, weet. So dat ek kon net nie die ding recht kry nie, ek kon nie dans nie, so ek het respek vir julle man wat kan, hoor, julle ons wat kan dans, ek vergaap my, Reta sê vir my, moet nie so kyk nie, sê ek, joh, is maar mooi hoor, mooi as hulle so saam dans, weet. Maar een ding wat my broer ook vir ons geleer het, en miskien al die ouwe manne, Wynand, jy sal dit al onthou, saam met my nou, onthou julle die jare van die brul kriem? Ach julle weet niks. Onthou julle die jare van die brul kriem? Man, hy vat die brul kriem, nee, dan en dan plak hy dit in sy haare, jeeg, dan lyk hy haare asof hy grease in sy haare het, en dan vang hy die kam, nee, so, en dan as ons nou skool toe gaan, nou boetie, jy kam jou haare met die brul kriem, so oor en oor met so kuif. Nou, die brul kriem ding het ek nie gelaik nie, later het dit Vitalis geword, want jou klere is vol vet, en jou kraag is vol vet, ek het die brul kriem net nooit gelaik nie, kriem nie. Toe kom daar 'n nuwe ding op die mark wat hulle noem gel. Wie van julle gel julle hare? Ag nee, regtig hoor. Kom ons sluit maar eerder af hierso. Ja, toe kom die ding van gel, dit lyk my gel werk nou nogal, want hierdie hare van my staan ook elkeen in sy eie rigting, ek moet hulle bietjie plat druk met die gel. So, 'n ander ding wat my broer vir ons geleer het is, en hoor hierdie ene, hy het vir ons geleer, eet al jou kos op. Maak die saak of jy versadig is, jy eet al jou kos op. O, jete, hy het op uit in die oggende voor ons skool gaan, nou, ek gaan dit nou net vir julle sê, niemand mag het nie vir die gemeente sê nie, hoor. Ek hou nie van ouds nie. Ek hou nie van ouds nie. Dan maak hy vir ons oudspap in die oggend, en dan skep hy vir my net so homp in. En dan moet ek hier oudspap opeet. En dan staan hy achter my broer, met sy belt, ek moet die oudspap opeet. Ja, julle, ek het swaar gekry. Dis geen wonder, ek het een goeie konstitusie nie. Want ek het vandag nog hierdie ding van, eet al jou kos op, nee. Maar oowee, daar was nog ietsie wat hy my geleer het, of wat hy vir ons geleer het, hy was mal oor visvang.
My broer was mal oor visvang en ons moes saam. Nou kan ek nou net daar stop julle ons. Dis een ding om saam te gaan visvang, maar dis 'n ander ding om saam te gaan. Hoor julle wat ek sê? Dis een ding om saam te gaan visvang, maar dis 'n ander ding om saam te gaan. Want hier van die kant af het ek te veel gesien hoe ouens hulle visstokke weggooi in die see. André. Dit is so grappie. O, jete. En soos het ek gesê, het julle ons, ek hou nie van visvang nie. Weet julle hoekom nie? Want ek het altyd pak gekry. By die viswaters het ek altyd pak gekry. En nou mag jy miskien ook vir my vra, maar hoekom het jy pak gekry? Nou hoor jy, ek het nie geweet as kind dat visse hou van kondensmelk nie. Ek het nie geweet dat visse hou van mielies nie. Ek het dit nie geweet nie. So my broer het altyd blikkie kondensmelk saamgevat en 'n blikkie mielies saamgevat. Nou, julle ouens wat visvang hou van, moenie my vra hoekom nie, ek weet nie. Vir my was het net altyd baie lekker gewees om sy mielies en sy kondensmelk te eet en te steel. Ek dink rarig dat ek hou meer van kondensmelk en van mielies as wat my broer daarvan hou. As wat die visse daarvan hou. En al julle ons, as my broer sy mielies en sy kondensmelk gesoek het, dan was net die leë blikkies daar oor gebly. Nou, ek wil weer sê, ek het nie geweet dat die visse hou van kondensmelk nie. Nou, ek het nie goed geëet, die kondensmelk en die mielies geëet, nie omdat ek honger was nie. Weet julle hoekom het ek het geëet? Omdat ek verveeld was. Wie van julle eet as jy verveeld is? Dis nou net ek alleen, nog, julle kyk my nou so aan. Sê, nou kan ons weet waar kom jou pensie vandaan, ja. Ja. Wie van julle onthou, Attie, nou kyk ek eerder vir die ou manne, of eerder vir Tini, waar is Tini? Tini die ou manne, ek kyk nou die ou manne se oë, raaide. Want wie van julle onthou, jare terug was daar 'n band op die mark gewees, so van 1969 tot so 75, was daar 'n band op die mark, en hulle het hulle self genoem Creedence Clearwater Revival. Onthou julle vir hulle? In kort CCR, en die kinders sê, ag, ons weet nie van die ou muziek nie, sê bietjie julle kinders so. Dankie, raaide. Nou die leier van die band was gewees John, en ek sukkel om sy van uit te spreek, Fogerty. Hy het gespeel in die band saam met Dick Clifford en Steve Cook, en dan sy broer Tom was saam met hulle in die band gewees. Hierdie band het in 1972 het hulle opgebreek, en toe John, die ou wat die band begin het, het hy toe solo gegaan. Hy was my broer sy all-time favorite gewees, en ag jette, dis al wat ons gehoor het, is hierdie muziek van hierdie John, wat hy oor en oor gespeel het op pad viswaters toe. Onthou julle die liedjie van I saw a bad moon rising? Ek kon het nooit nie verstaan nie, maar dis 'n liedjie wat hy gesing het. En dan 'n ander liedjie wat hy gesing het is Who'll Stop the Rain? My broer het hierdie liedjie gespeel as het reën. Who'll Stop the Rain? Want hy wil gaan visvang. Wie sal die reën dan nou stop? En dan was daar 'n song gewees wat hierdie ouens gesing het tot vervelings toe, maar ek wil dit vir my broer gesing het, daar by die viswaters. En die liedjie se naam wat hierdie ouens gesing het, was Centerfield. En hoor wat sê die woorde, die koorgedeeltetjie, sê die woorde soeits. Oh, put me in, coach, I'm ready to play today. Oh, put me in, look at me, I can be Centerfield. Ek wou dit vir my broer gesing het, want jy sien, ek wou nie net saam gaan nie. Ek wou saam gaan visvang het. Ek wou gehad het dat my broer moes my leer. Ek wou gehad het, ek wou deel van die game gewees het. Maar julle kinders weet ons niks. Julle word gesien en nie gehoor nie. Of wat? Gehoor en nie gesien nie. Of wat was die so? Ja, met die gevolg is, ek was daar by die viswater, was ek so verveeld gewees. Ek kon nie deel wees van die game nie. Terwyl ek voorberei en dan hierdie dink van die visvang van my broer en my boude brand nou nog, as ek dink aan hoe hy my geslaan het oor die kondensmelk, my skykie onthou, die blikkie is myne daar in die kas, hoor. Is myne. Is daar emosies wat by my kom? En wil ek het intrek in context met ons thema van Get in the Game? En die emosies wat by my kom, wanneer ek na hierdie
As hierdie scenario kyk en wat ek meegemaak het as kind, ek wens so en ouens asseblief hoor my hart, ek praat nou met jou en nie van jou nie hoor. Ek wens so in my hart, dat mense in gemeentes, en nie net in hierdie gemeente nie, maar mense in die grotere kerk, wil opstaan en vir die leierskap sê, put me in coach, I'm ready to play. Put me in coach, I'm here. Ek was nou lang genoeg, was ek 'n toeskouer gewees. Ek wil nou 'n deelnemer wees. My broer en suster, hoor my hart vanmôre, hoor my woorde. Toeskouers raak gou verveeld. Ek sien mos vir myself, as ek op die televisie nou in die week, dat ons 'n bietjie afgeskakel het en weg was, kan jy mos nou lekker flip tussen die kanale. Dan gaan ek in op die sportkanaal en weet jy, as daai game my nie excite nie, weet jy wat doen ek? Kwink. Dan gaan ek oor na, of ek staan op en ek gaan maak 'n koppie koffie met kondensmelk in. Dat dan net een beetje excitement kom. Toeskouers raak baie gauw verveeld. Ek weet, ek was daar gewees. Maar ouens deelnemers, ouens wat bezig is met die game, hulle kry nie kans om verveeld te raak nie. Die sleg van dit is, dat ons sit met kerke vol van verveelde Christene. Christene wat nie deel is van die game nie, maar wat verveeld is as gevolg van die feit dat hulle toeskouers is. Hulle hardloop van die een excitement na die volgende excitement toe. But when the thrill is gone, wat bly oor? Ek het gevind, my broer en suster, dat daar baie verveelde kerkgangers is. Maar ek het nog nie een verveelde navolger van Jesus ontmoet nie. En as ek en jy kan deel word van die game, en kan sê, Here, ek gaan nie meer langer 'n toeskouer wees nie, ek gaan deel wees van die game, my broer en suster, het ek agtergekom, dat verveelde mense kan so baie maklik kritiek lewer. Dis te hard, of dis te sag, of is te min, of is te groot, of is te koud, of is te warm, of doen het so, of doen het sis, of hey, jou stupid, vang hy bal. Dis wat ons doen, toeskouers, maar ons wat die game speel, wat op die veld is, hulle het nie tyd vir kritiek nie. Vir hulle gaan het net oor. My span moet 'n punt kry en ek is deel daarvan. Ek is deel daarvan. Die sleg van dit is, my broer en suster, wat ek agtergekom het. Die sleg van verveelde Christene, en ekskuus, ek praat dit met groot respek, moenie dink ek praat neerhalend nie, maar die sleg van verveelde Christene, hulle eet nie omdat hulle honger is nie, maar omdat hulle verveeld is. Nie kos wat hierna toe gaan nie, maar kos wat hierna toe gaan. Ek het hoeveel Christene ontmoet, wat geëet het, maar wat verstik het daaraan. Wat geëet het en swybrand gekry het. Wat geëet het en in misleiding in verval het, omdat hulle verveeld is en nie deel is van die game nie. Ek wil weer sê vanmôre, ek het soveel baie verveelde kerkgangers gesien, maar nog nie een verveelde navolgers van Jesus gesien nie. My broer en suster, deelnemers neem initiatief. Toeskouers vra en toeskouers sê, as jy jou kan help, sê net, skreeu net. Ons het 'n pastoor gehad in die gemeente en dit was my voorganger, pastoor Henry Booyens, vir wie ek baie lief was. En hy het altyd die mense om skeef aangekyk wanneer hy hierdie woorde gesê het. Hy het gesê, as iemand kom en sê, pastoor, kan ons dit nie so doen nie, want dit is mos wat ons doen. Kan ons dit nie so doen nie, kerkraad? Kan ons dit nie sis doen nie? Dan het pastoor Henry gesê, you've got the vision, you've got the job. En hy is op groot oog aangekyk, maar ek dink nie hy was verkeerd nie, want in dit wil hy sê, wees deel van die game. Moenie net die leemte sien en daaroor praat nie, maar sien die leemte en doen iets daaraan. Get in the game. En daar is hoeveel kinders van die Here wat vandag sit, wat so graag sal wel deel wees van dit. Iemand se werk word niemand se werk nie. My broer en suster, almal wil wen, maar min mense wil deel wees van die spel om te wen. Kan ek vanoggend jou 'n skokkende waarheid gee? Toeskouers het nog nooit gewen nie. Dis net deelnemers wat wen. Toeskouers het nog nooit gewen nie, behalwe as hy nou vir die span skreeu en sy span wen. Maar toeskouers wen nie. Maar deelnemers wen. En ek het gedink, dat Jesus het gekom sodat ons meer as oorwinnaars kan wees.
Jy sien, my broer en sister, iewerster moet daar die woorde van die Here in ons lewe manifesteer en momentum kry. Dit help nie net, Jesus het gesê, ek maak jou meer as oorwinnaar en nou is ek 'n toeskouer, nou sit ek nie. Nee, ek moet 'n deelnemer wees, moet nie verveeld wees nie. 'N Goeie voorbeeld, rondom hierdie konteks, staan in 1 Samuel 30. Nou die van julle wat my ken sal weet, ek is baie lief vir hierdie verhaal. En ek wil dit nie inkleer en dramatiseer vanoggend, ek gaan net die hoofpunte gou-gou noem. En dit gaan oor 'n Dawid, wat deur die Filistyne, kan ek maar sê, 'n golden handshake gegee word. En Dawid moet teruggaan na die stad toe wat hulle vir hom gegee het, en die stad se naam is Siklag. En toe hulle in Siklag aankom, het Dawid met sy 600 generaals, sy 600 vegmanne, sy 600 vegters, kom hulle terug in Siklag. En toe hulle in Siklag aankom, toe vind hulle dat Siklag is geplunder deur die vyand. En die Bybel sê, en manne, hoor nou hierdie ene, die Bybel sê dat die manne het so gehuil oor hulle vrouens, dat hulle nie meer asem in hulle longe oorgehad het nie. Ag Here, geef ons meer sulke mans. Geef ons meer sulke mans. Kan nie al mense op dit? Here, geef ons meer sulke mans, wat sal omgeef vir hulle bruid, vir omgeef vir hulle vrouens. Wat sal daar wees vir hulle vrouens? En hierdie manne gaan 'n stap verder, wat ek voel hulle hardloop so 'n bietjie van die spoor af nou. Want nou besluit hulle om die, want jy sien ons almal is so, we want to shift the blame. Ons wil iemand die skuld gee. En toe hierdie manne sien dat Siklag is geplunder, toe wil hulle die skuld vir iemand gee, en raai wie kry die skuld? Dawid, die ou wat hulle opgelei het, die ou wat van hulle generaals gemaak het, die ou wat hulle in hulle raak gesien het, wat hulle nie in hulle self raak gesien het nie, en hulle opgerig het. Nou draai hulle na hom toe en gee vir hom die skuld. Dawid, dis jou skuld, en om het verder te vat, sê die Bybel dat hierdie manne tel elkeen 'n klip op en hulle wil vir Dawid doodgooi. Kan jy dit glo, ouens? Kan jy, wie van julle kan sê, dankie Here, ek lewe in die Ou Testamentiese tyd nie? Alle wêreld, daar het hulle jou gesteek met 'n swaard en jou kop afgekap en jou gegooi met 'n klip, sommer net so, maat. Jy moet oppas. Maar hulle tel 'n klip op om vir Dawid dood te gooi. En Dawid gaan sak op sy knieën neer en hy roep vir Abiatar, wat sy diensknegg was, bring my skouerkleed, en hy gooi sy skouerkleed op. En die Bybel sê in vers 6, en hoor, gelowige, hoor kind van God, die Bybel sê in vers 6 van 1 Samuel 30, en Dawid het homself in die Here sy God versterk. Ai, julle ouens, ek wens so, ek wil hierdie waarheid van hier af hiernatoe bring, want een van die maniere waarop ek en jy kan deel wees van die game, is om onsself te versterk in die Here ons God. Maar daar is soveel dinge wat jou wil uithaal met 'n klip of met 'n ding, of jou wil om die lewe bring, of jou uit die game uithaal, of jou wil ontspoor. En wat doen Dawid? Hy sê, Here, ek is in die game, maar ek weet van wie af kom my help. Ek weet van waar af kom my help. En hy sak op sy knieën neer, gooi sy skouerkleed op en hy raadpleeg God. Here, wat doen ek in hierdie situasie? Nie die omstanders of die Here, wat doen ek in hierdie situasie? Ag my broer en suster, om deel te wees van die game beteken ook dat ek en jy gaan meermale op ons knieë moet gaan en sê, Here, dis net U en ek vra vir U, wat moet ek doen? Kan ek dit so sê, my broer en suster? As ons vir God meer vra wat om te doen, sal hy meer vir ons sê wat om te doen. Maar ons vra so min vir hom wat om te doen. Ons vra ander mense, maar nie God nie. So om in die game te wees, Here, wat moet ek doen? En die Bybel sê, Dawid het homself in die Here sy God versterk. En kyk hierdie twee belangrike verse. Dawid staan daar op, en hy haal hierdie skouerkleed af. En ek kan met my geestesoog, kan ek hierdie prentjie sien, en dit is my so mooi toneel. En hy sê vir hierdie 600, ouens, manne, die Here het gesê, kom ons gaan haal ons goed. Wie van julle is saam met my? En weet julle, al 600 manne sê, you the man, yes Dawid, kom ons gaan haal dit, kom ons go for it, ons gaan. Ons gaan ons goed haal, en almal hierdie ouens sê, ons is in die game, ons gaan ons goed haal. Kan ek net daar stop? My broer en suster, kan ek vanoggend vir jou 'n profetiese woord gee? God sê, dis tyd dat ons goed terugvat. God sê, dis tyd dat dit wat die vyand van jou beroof het, dat ons dit terugvat. Wie van julle is saam met my? Wie van julle is in die game? Sê, Here, ons gaan ons goed terugvat. Nie met swaarde en spiese nie, maar in die gees, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp en gedagtes gevangene te neem. God sê, dis tyd om terug te vat. Maar Dawid staan op en hy sê vir hierdie ouens, wie van julle gaan saam? En al 600 sê, ons is hier, soos wat julle nou gedoen het. Ons is in die game, ons gaan dit haal. Ons gaan ons goed vat. Nou kyk hierdie twee verse, vers 9 en 10, van 1 Samuel 30. Hy sê, daarop het Dawid weggetrek
hy met die 600 man wat bij hom was, en luister hierdie woord gebruik, my broer en sister, ek is seker, ons lees die Bijbel te vinnig, want ek wil jou vanmorgen op iets wys, wat vir my nuus was, ek het dit gesien vir die eerste keer in die week. Kom, ek lees hom net weer, vers 9. Daarop het David weggetrek, hy met 600 man wat bij hom was, en toe hulle by die spruit Besor kom, het die oorigis agtergebly. David, vers 10, het namelijk agtervolg, hoor nou, hy met 400 man, terwyl 200 man agterbly wat te moeg was om deur die spruit Besor te trek. So kan jy dit hoor volgens my broer en suster, David staan op en hy sê vir hierdie manne, wie van julle is saam met my? En die 600 ons sê, yes, ons is in, ons is saam met jou, en hulle gaan. En hier kom hulle by die spruit Besor, en wat sê 200 ons? Ons is te moeg, ons kan nie aangaan nie. Al 600 manne staan op, al 600 manne sê, ons wil wen, ons is daar, allemaal is daar. En my broer en suster, kan ek vandag vir jou dit sê, dat allemaal is in, wanneer daar gepraat word van wen. Maar let op, hierdie ouens kom by die spruit Besor, en die Bijbel sê dat die manne het moeg geraak, en die woordjie vermoeg is een Hebreeuwse woord, en hoor wat sê, pagar of pogar, en dit beteken, hulle het moed verloor. Hulle het moed, kom ek sê vanochtend vir my broers, dat my ondervinding in die lewe is, dat baie ouens staan op en excuse, moet nie my verkeerd verstaan nie, maar baie ouens staan op by een begrafenis en hulle gee hulle hart vir die Here, en dan hou dit 3 maande, of dit hou 4 maande, en dan val hulle terug. Hoekom? Want hulle verloor moed, hulle raak moeg. 200 ouens sê aan die begin, ons is deel van die game, maar hier kom hulle en hier is een punt in hulle leven waar hulle moeg raak, hulle gee op, hulle quit op David. Nou hou vast jou safety belt vanochtend, my broer en sister. Want weet je wat beteken hierdie woordkie basar, die spruit waarby hulle uitgekom het? Die woordkie basar is een Hebreeuwse woord, wat beteken, en hoor, ek wil het sommer hard op sê vanmorgen, dit beteken weerstand. Weerstand. 600 ouens staan op, en hulle sê, ja David, ons is saam met jou, ons gaan die goed wat gesteel is, gaan ons haal, we are in the game. En hier kom hulle by die spruit, en hulle verloor moed. Hoekom? Want daar is weerstand. Daar is weerstand. My broer en suster, die ou mense het gesê, of die ouer mense het gesê, goed begin is half gewin. It is one thing to get into the game, but it is quite another thing to stay in the game. En dit is waarvoor ek vanmorgen hier voor jou staan, my broer en suster, dat ek vind dat die woordkie commitment nie een woord is waarvan baie van ons hou nie. Ek is op die oomblik as ek besig om 'n boek te lees, en die boekse titel is Extreme Ownership. Extreme Ownership, dit word door 2 ouens geskryf, 2 manne, en ek sukkel om hulle name uit te spreek, Jocko Willink en Life Babin, denk ek, as ek reg is. Hierdie 2 manne, hulle werk, hierdie 2 manne se werk is, hulle lei spesiale taakmagte op, hulle lei die rekkies op, hulle lei die Green Berets op, hierdie type manne, hulle lei die Navy Seals op, dis hulle werk, hulle lei hierdie oukies op. In die boek vertel hierdie 2 manne van verhale wat hulle meegemaak het in Irak, van die gevaar wat die soldate deurgegaan het, wat daar ingetrek het, om hierdie vijandsmagte terug te druk en te oorwin, en hulle vertel en skets die verhaal, en dit was so mooi gewees. Maar dan iewers op 'n stadium vertel hulle van manne wat op diens gevang is en hulle slaap. Nommer 1, en my broer en suster, kom ek sê vandag vir jou, en ek bedoel dit met soveel respek, baie kinders van die Here sê, we are in the game, maar hulle is passief, hulle slaap op die job, hulle slaap op die spel, in die sin, dat hulle nie waakzaam is nie, en die Bijbel sê vir ons in 1 Korintiërs 16 vers 13, waak, staan in die geloof, wees manlik en wees sterk, bedoelende, die woordkie waak beteken, wees op die uitkyk vir dinge wat 'n gevaar inhou vir jou geestelike lewe. Kom, ek gee jou 'n brief vanmorgen, my broer en suster, dat daar is hoeveel kinders van die Here wat nie waak nie, wat speel met die duivel, wat speel met die sonde, wat speel met die gevaar, en onthou die ou liekie,
wat gesing is, moet nie met die duivel speel nie, want hy speel nie ver nie. Moet nie dinge toelaat wat een gevaar inhou vir jou geestelike leven en wil ek het met respect sê vanochtend, niemand kan dit vir jou doen nie, ek moet dit doen. En iemand, iewers wanneer daar die goed kom, moet ek sê nee, want anders kan het misschien ook bevind word dat ek in die slaap gevang word, terwijl ek eindelijk moet wacht staan. Hierdie twee manne skryf in die boek ook die gevaar en hier het my tussen my oë geslaan. Hulle skryf van die gevaar van soldate hulle pos verlaat en nie op hulle pos is nie, hulle verlaat hulle pos. En ek het hieroor gedink, gesê, joch Here, Here, hoe werk dit in ons leven? Hoe werk dit in ons gemeente, in ons dorp, in kerke, in hierdie dorp? En toe onthou ek, dat pastoor Jan van Middelburg, en ek denk baie van ons ken vir pastoor Jan, hy was hier by ons in die gemeente gewees, en hy doen baie, baie goed, pastoor Jan. Hulle was in die week, ek denk, die 16e was hulle 10 jaar getrouwd gewees. Ons het hulle getrouwd, en hulle die Smit so 10 jaar terug. Maar pastoor Jan vertel, en ek hou van wat hy sê, en hoor wat sê. Hy sê, ons moet nie inkoop in die wedloop, of in die saak van die Here, of in die visie nie. Ons moet nie inkoop nie. Want as ons inkoop, dan kan ons het weer iewers verkoop. En ons, ek weet nie of dit sin maak nie, maar ek het hoeveel keer het die kinders van die Here gevind, wat ingekoop het, maar het weer verkoop het, when the thrill is gone, want er die excitement nie meer daar is nie, dan verkoop hulle dit. Maar pastoor Jan sê, in teendeel, in plek van dit, moet ek nie inkoop in dit nie, ek moet toelaat dat die saak van die Here, die visie, dit waarvoor ek geroep is, dat het in my hart gebore word. Want as het in my hart gebore word, het ek nie ingekoop of verkoop nie, dis in my hart. Ek gaan dit doen. Hier is 600 ouens, 400 ouens het toegelaat, dat dit wat David gesê het, in hulle harte gebore word, maar 200 ouens het het verkoop. En toe die weerstand kom, toe die moeg en die moedeloos kom, toe gepat hulle, toe staan hulle op. Ek weet nie of jy geweet het nie, sekerlik het jy geweet, my broer en sister, dat met Jesus' kruisiging, was daar net een disipel. Kan jy dit dink? Kan jy dit dink? By die geleentheid het Jesus 11 disipels gehad, en ek praat nie van die 70 waarvan Lukas 10 praat nie. Daar was 11 disipels by die geleentheid toe Jesus gekruisig is. Weet jy hoeveel mense, hoeveel van die disipels was by die kruis? Net een. Net een. Net een disipel by die kruis terwyl Jesus vir 3 jaar lank vir hierdie ouens gesê het, get in the game, kom wees deel van die spel, net een is daar, terwyl Jesus gekruisig word. Judas Iskariot is so'n groot voorbeeld, my broer en sister, van iewers op 'n stadium, toe verruil hy dit wat Jesus verkondig het, dit wat Jesus hulle geleer het, verruil hy vir 30 sikkels silwer, verruil hy dit. David se 200 man, wat gekoot het, is 'n voorbeeld. En ek het reeds gesê, toe Jesus gekruisig is, net een. Ouens, ek staan vanoggend voor jou, en ek wil jou aanmoedig, get in the game. Maar kan ek jou vraag vanoggend, moet nie net, don't just get into the game, but stay in the game. Stay in the game. Moet nie jou pos verlaat nie, stay in the game. Tel jou kop op, want weet jy, die vyand waarteen ons beklei, is een vyand wat werkelijk waar daar is. God sê, kom ons vat ons goed terug. God sê, daar is soveel gestel en daar is hoeveel skrifte, as jy kom koffie, drink met my, dan sal ek vir jou die skrifte gee. Maar hoeveel skrifte wat die Bybel vir ons gee, van, gaan vat jou goed terug. As het dief uitgevind word, moet hy sevenvoudig, moet hy deur teruggee. But get in the game, and stay in the game. En moenie jou pos verlaat nie. My pa het altyd gespot, en het hy gepraat van wannabes. Het jy al gehoor van die woord wannabe? I want to be a winner. I want to have success. I want to be part of a winning team. Daar is net een antwoord vir hierdie wannabes, en dit is, get in the game. Get in the game. Jy sien my broer en sister as kind, wat ek so graag gehad het, my broer moet my leer. Ek wat so graag gehad het, my broer moes my gebruik. Al sit ek net vir hom die aas aan. Ek wou so graag gehad het, dat hy my moes wys. En ek sê, hier is jou visstok, vang. En miskien was dit die beste manier, om my te geleer het, om vis te vang. Hier is jou visstok,
Sit aan die aas, dis hoe jy dit doen. Gooi hom nou en vang jou eie vis. Maar hy het dit nie gedoen nie. Ek het daar by die viswaters gesit en was ek so verveeld gewees. Ek was nie deel van die game nie. Ek het verveeld geraak. Toe Jesus sy disciples roep, het hy hulle geroep met hierdie woorde in Matteus 4 vers 19. Kom agter my aan en ek sal van julle vissers van mense maak. My broer en suster, kan ek maar hier toemaak? Kan ek hom maar hier toemaak? Kan ek vanoggend dit vir jou sê? Nie een keer het God geroep en het die persoon wie hy geroep het, daarna op sy lauwere gaan sit en rus nie. Elke keer, wanneer God geroep het, was daar een aksie daarna. En asseblief, moet nie my verkeerd verstaan nie. Moet nie vanoggend denk dat ek sê vir jou, dat jy is nie kind van die Here en jy gaan die hemel toe nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar kan ek dit verder vat vanoggend? Ouens, ons is nie net geroep en ons het nie net tot bekering gekom om hemel toe te gaan nie. Ons het tot bekering gekom en God het ons geroep met die oog op het doel. En die doel is, get in the game. Moet nie jou pos verlaat nie. Bly op jou pos. En tel jou kop op en sê, Here, saam gaan ons wen. Ek sê weer, en ek bedoel dit uit my hart uit, terwyl ek voorbereid het, die Here dit nogal in my hart ingegraveer. Ek sê weer vanmorgen, God het gesê, kom ons gaan vat ons goed terug. Ek weet nie van jou nie, my broer, my sister, maar oor die jare heen, en ek ken julle ons, ek weet, ons julle ken vir my, oor die jare heen het ek gesien hoe die duivel kom beroof. In Johannes 14, vers 15, en ook in Johannes 15, sê die Bybel dit so mooi, hy sê, alles wat julle die Vader in my naam vra, dit sal ek vir julle gee, sodat die Vader en die Seun verheerlik word. Het julle geweet dat die Afrikaanse tekst lees het, of die Griekse tekst lees het so bietjie anders? Die Griekse tekst sê, alles wat julle die Vader in my naam eis, dit sal ek vir julle gee, sodat die Vader en die Seun verheerlik mag word. Wat vir my beteken, dat as hulle by ons huis inbreek, en hulle steel my televisie, en die politie kry dit, en die politie bel my en sê, kom haal jou TV, dan gaan ek nie af politiestasie toe, om te gaan vra vir my TV nie. Ek gaan soen toe om my TV op te eis. En ek dink, my broer en sister, die context van Johannes 14, is juist dit. Weet jy wat? Dat dit, wat van ons gesteel is, sê die Bybel, eis dit terug. Maar om dit te doen, we need to get into the game. We need to stay into the game. Ek staan vanoggend voor jou, en ek is eerst die ene wat staan. My broer en sister, ek gee vir jou my hart. Ek gee vir jou my tyd. Ek gee vir jou my alles, saam met my vrou. Ons is daar vir jou. Ons is daar om saam met jou, jou hande te vat, saam met jou, terug te kry wat die duivel van jou beroof het. Maar weet wat, ek kan het nie alleen doen, ek het jou nodig. Ek het jou nodig. Nie in die sin van Jeremia 17, van hy wat op die arm van die vlees steen is vervloek nie. Nie in die sin nie. Maar ek het jou nodig to get in the game. Om te sê, Here, ons vat terug wat die vijand by ons beroof het. En nou hier kom die challenge. Wie van julle ons wat hier voor my sit vanoggend sê, Pastor, ons is in. Ons is in. Ons gaan vat wat die duivel by ons gesteel het. And we're going to get into the game. En ons gaan in die game bly. So wie van die gaan saam met my staan, asseblief. Vader, ek moet bely vanmorgen dat soveel kere was ek verveeld geweest, omdat ek nie deel was van die spel nie. Nie omdat daar nie plek vir my was nie, Here, maar omdat ek weens verskonings, legitieme verskonings, nie deel was nie. En Here, ek bely vanmorgen dat, en ek is seker daarvan, ek is nie alleen nie, maar ek bely vanmorgen, Here, as gevolg van dit, het daar misleiding in my hart gekom. En vergewe ons vanoggend, Here, as een volk, as een gemeente, Here, staan ons voor U. Here, ons het geëet wat nog nie vir ons bedoel was nie. En ons staan vanoggend hier voor U, Here, en ons het bely. En ek geef my hande op vanmorgen, Here, as een aanmeld vir diens. Here, om te sê, ons is deel van die game, en ons weet, daar gaan spruite van weerstand kom, en daar gaan mismoedigheid kom, en daar gaan moedeloosheid kom, Here, ons weet het.
maar hiervoor het ons Heilige Gees om ons kracht te gee, om ons op te rig, om ons te versterk na lichaam, siel en gees. Maar Heere, ons staan vanmorgen voor U, en die hele gemeente staan voor my, en Heere, dit is nie net ek wat hulle sien, Heere, U sien ook. U sien ook vanmorgen, Vader. En Heere, elke man en vrou wat nou staan, glo ek, is manne saam met wie ek kan oorlog toe gaan. Is manne, Heere, en vrouwe, vir wie ek een koel sal vat, en ook andersom. Maar Heere, ons verklaar vanmorgen, the game is on. Heere, ons het op die veld gedraf. Heere, ons het op die veld gedraf, Vader, om punte te verdien, punte te kry, vir Koning Jesus, tot eer van die naam. Heere, daar is mense weg, daar is mense wat teruggeval het, wat dier die duivel beroof is, omdat ons passief geraak het. Heere, daar is mense wat gesteel is, Heere, omdat ons op ons lauwere gesit en rus het, en gedink het, we've got it all, en ons het het nie alles gehad nie, Heere. En ons verklaar vanochtend, Heere, ons is deel van die game. En ek bid in hierdie dag, Heere, dat die elkene van ons, maak nie saak hoe oud ons is, hoe jong ons is nie, maar dat die ons sal gebruik na die eer en die verheerliking, Vader. Heere, ons is hier om te bly. Ons wil nie op 'n ander plek wees nie, ons is hier om te bly. Hy het ons geroep vir Standerton. Heere, het ons geroep om hier een sukses te maak. Inteendeel, Heere, ons kan nie verlaat as hy nie vir ons die toestemming gee nie. As hy nie vir ons die groen lig gee nie. Help ons, Heere, dat ons al vaststaan en ons eer daarvoor in die naam van Jesus. Dankie, Heere. Dankie dat ons die naam kan eer, Heere. Dankie vir die grootheid, Vader. Dit is nou hier waar jy inkom, my broer en suster, ek gaan vir jou vraag, net daar waar jy staan. Wil jy nie net jou hart met die Heere net uitsort nie? Jy het nog geluister na my, en ek het nou 'n klomp woorde gepraat hier so voor, maar wil jy nie net in jou eie woorde vanmorgen jou commitment teenoor die Heere net bely vanoggend, net daar waar jy staan? Kom, ons sê dit net so in kort vir die Heere. En as jy wil saggies te doen, is jy goed, as jy dit wil hard doen, is het goed. Manne, vrouwe, kan ek vanoggend vir jou sê, daar staan mense hier. Joch, Heere, help my net. Daar staan mense hier, wat beter en verder moet kom in die lewe as wat jy nou is. Daar staan manne en vrouwe hier, God het jou geroep om 'n dokter en 'n specialist en 'n pastoor en 'n evangelist, God het jou geroep daarvoor. Get in the game. Get in the game. En as kies, ek werf nie nou pastore nie, dis nie waarvoor ek hier is nie. But get in the game, ouwens, daar is 'n wêreld daar buitenkant, wat afstroom na hel toe. But get in the game. And stay in the game. Stay in the game. Dankie, Here. Amen.